Die experiment met akkers als alternatieve varkvoer het voortgespreid uit die feit dat daar reeds 4000 eikebome op die landgoed gevestigd was. Die akkers worden in februari en maart opgetel en maandenlang voor die varken gevoer. Die eindproduct is uiterst gezochte ham met goede textuur en rijk geuren, wat glo juist aan die varkense akker die je toegeskryf kan worden. Boonop wordt het gezien als gezonde vet. Het is een langdurige proces tot bij die eindproduct, maar glo die wacht waard. Landbouwsake het meer oor die geschiedenis achter Oak Valley se akkervretende varken gaan uitvind. Oak Valley is sedert 1898 gestig door Sir Anthony Robin Viljoen. Hy het ook begin om die akkerbome te plant. Heidaglik is hier meer as 4000 akkerbome. Ons het wel ook kok ook akkerbome in die varkampe geplant, so 3 jaar gelede. Ons besluit om met vrylopende varken te boer, aangezien ons die akkerbome reeds hier op die plaas gehad het, en omdat het een goedkoper bron van voer is, alhoewel ons hulle 2 maal een week extra bijvoere gee. Varken kan akkers eet weens hulle enkel maagdier is, waar die bees 4 ma het, is die vertering beter bij die varken. En as een bees en een skaap te veel akkers eet, kan het vergiftiging veroorsaak. Maar die vark die eet die uniek maak is weens die akkers, die aminosure wat in die akkers is, waar die HDL afbreek, wateroplosbare vette. So met andere woorden, dit maak dat die cholesterol vlak van die vleis van die varken baie beter is. Ons mark eindiglik vir die varken is deur ons poolroom, dis een restaurant op die plaas, waar deur die varken bemark word. Ons bemark ook direct aan die publiek, wat ons verkoop dit net per karkas, half of heel. Ons huidige prijs is R36 per kilo. Ons toekomstplanne is om groter te gaan. Ons het een sog eenheid opgesit waar hulle net vir 5 weke in een kraamkraat lê, verder is hulle vry lopend, weens die natuurlijke elemente wat die klein varkies beïnvloed. Vrylopende varkvleis verskil van gewone varkvleis, eerstens deur die kleur. Ons varke is baie rooier as die gewone voerkraalvarke. Tweedens is die smaak baie anders, dis baie meer neterige smaak, mens kan amper die akkers proe in die vleis. Ons vrylopende akkervarke is baie gesonder as gewone varke, oordat die akkers een enzym bevat wat die vet afbreek. Party mense noem die akkervarke olyfbome op pote. Die varkvleis is besig om te groei in gewildheid, nadat mense die gesondheidsvoordele begin agterkom. Ons bedien hoofsaaklik die varkchops in die restaurant, wat ons net oor 'n appelvuur braai. My gunsteling is die pork belly, wat ek baie stadig in die oond gaar maak. Het is nogal een lang proces om een verouderde ham te maak. Dit begin alles met die sout. Die ham moet in sout geleef word vir tot op 1 maand. Waarna hy in een koelkamer moet hang vir tot op 2 maanden om die sout in die vleis te balanceer. Hierna word hy in een speciale verouderingsvertrek geplaas vir tot op 2 jaar. Die akkers word gevoer heeltemal heel. Ons laat het nie in water lê om sacht te raak nie. Die dop van die akkers het 'n bitter smaak, so die varke breek self die akker en hulle eet net die binnekos uit. Die akkers word geoes gedurende Februarie tot einde April. Dit skep ook werk vir die werkers op die plaas wat hulle in hulle vrye tyd 'n ekstra geldjie kan verdien.